flying bird. Non-flying bird. Wat gebeur met die babatjie? Hulle grow. Hulle weet babatjie. En mag mens na 'n non-flying bird toe loop? Nee. Wat sê Jessica? Dus ik mag niet gaan naby en hulle gaan weer baby mad en ons gaan naby hulle. So wat moet ons vir hulle gee? Nog gee vir hulle food en we have to take their space. Give them their space. Ja. En hoe maak hulle as hulle very mad is? Jesus. Sê gou vir my, sê gou vir mamma, wat is daai bird se naam nou weer? Non-flying bird. 'n Non-flying bird. Ja. Maar wat 'n soort bird is 'n non-flying bird? It's when those skills is so cookie, it's so hulle kop en hulle is so big oors. En hoe lyk hulle monde? Ek weet nie, hulle ook nie mondjies nie. Het hulle beaks? Ja. Wys my hoe lyk 'n beak? Hulle beaks? Kom dit uit hulle monde uit? Nee, so uit hulle nou. Okay. En dan wat eet daai non-flying birds? Jy sê dit is hulle eet bananas, apples, strawberries en mense. En mense? Ja. Gats. So sal hulle jou eet as hulle jou sien? Nee. Ek wil sien maar kan ek skop hulle af. En wat van ouma? Sal hulle vir ouma eet? Ja, gaan skop nog af en hulle eet my ouma. En oupa beer? Nee. Oupa beer is so vet. Net so bang toe voel se vai byt. Is dit? Ja. Okay.